Goeiedag, baie welkom by die Gereformeerde Kerk Ontdekkers. Vir 'n ledeweek kon ons aan die tafel saam met ons koning aangesit het by die nagmaal. Hierdie week wil ons gaan kyk bietjie, maar hoe lyk 'n hart wat dankbaar is? Ja, dankbaar as verlostes. Wat pas ons en wat leer die apostel Paulus ons in Romeine 12? Kom ons gaan luister saam na die woord van ons Here. Dankie dat U deur U Gees in ons harte kom woon, kom werk, dat ons vermoere kan uitroep met vrymoedigheid, Abba. Ja, dit beteken Vader. En die heerlike troos en sekerheid, dat ons kan weet, U is ons hemelse Vader, en dit net ter wille van Christus. Dat daar vrede tussen U en ons is, dat ons geen oordeel hoef te vrees nie. Nee, want volmaakte liefde verdryf alle vrees, alle onsekerheid. Ja, Vader, as niks wat ons meer kan doen, sodat U vir ons meer lief kan wees nie. Daar's niks wat ons kan doen dat U minder lief sal wees vir ons nie. Daarom buig ons in dankbaarheid, in aanbidding, in lof voor U neer. Ja, Here, hoor, U kinders, as ons U uitwys, as ons U lof besing, as ons U groot maak. Ja, Vader, ons het nie woorde, dat U heerlikheid, U skoonheid, so kan beskryf, soos wat ons dit ken in Christus nie. Wil U self, ook nou, as ons in U midde is, deur U Gees kom in ons harte oorweldig, met U volmaakte liefde, met Christus liefde, sodat ons ook waarlik kan lief hê. Lei ons in ons dankbaarheid, dat ons met 'n toegewyde lewe U lof kan besing. Vader, ons weet, in eie krag kan ons nie U woord lees en verstaan nie. Nie met ons eie ou sondebril nie. Ook nie met 'n sondige hart sal ons dit nooit regtig kan verstaan en begryp nie. Ja, kom, o Gees van God, kom vernuwe ons harte en ons denke nou kragtig deur U woord, tot die eer van ons hemelse Vader. Dit bid ons net in Sy naam alleen. Amen. Ons skriflesing kom vanmôre uit Romeine 12. Romeine 12 vers 1 en 2, en dan gaan ons weer, as hy prakties raak, na sy groot opdrag in vers 9 tot 21 verder lees. Broers, op grond van die barmhartigheid van God, roep ek julle dus nou op, om julle liggame beskikbaar te stel, as offer wat lewend en heilig is, en vir God aanneemlik. Dit is julle sinvolle godsdiens. Julle moenie aan hierdie wêreld gelykvormig wees nie, maar verander word deur die vernuwing van julle denke, sodat julle goed kan onderskei wat die goeie en aanneemlike en volmaakte wil van God is. Julle liefde moet ongeveins wees. Verafskie die kwaad. Hou vas aan die goeie. Julle moet mekaar lief hê met innige broederliefde. Gaan mekaar voor in eerbetoning. Moenie traag wees in julle toewyding nie. Bly geesdriftig. Hou vol om die Here te dien. Verbly julle in die hoop. Wees dan vastig wanneer julle swaar kry. Volhard in die gebed. Betoon meelewing met die behoeftes van die heiliges. Lê julle toe op gasvryheid. Seën julle vervolgers, ja, seën hulle, moet hulle nie vervloek nie. Wees bly saam met diegene wat bly is, treur saam met diegene wat treur. Wees eensgesind onder mekaar. Moenie hoogmoedig wees nie, maar skaar julle by die nederiges. Moenie wys wees in julle eie oë nie. Moet niemand kwaad met kwaad vergeld nie, maar rig julle gedagtes op dit wat vir alle mense goed is. As dit moontlik is, sover dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Geliefdes, moet julle nie wreek nie, maar laat ruimte vir die oordeel,
Daar staan immers geskryf, aan my kom die wraak toe, ek sal vergeld, sê die Here. Maar as jou vyand honger is, gee hom iets om te eet. As hy dors is, gee hom iets om te drink. Deur dit te doen, stapel jy vurige kole op sy hoof. Moenie dat die kwaad jou oorwin nie, maar oorwin die kwaad met die goeie. Tot sover. Dit is die woord van ons Here. Geseënd is hy wat hierdie woorde hoor, dit ter harte neem en daarvolgens lewe. Ons gaan fokus op vers 1. Broers, en hy praat met die susters ook, op grond van die barmhartigheid van God, roep ek julle dus nou op om julle liggame beskikbaar te stel as 'n offer wat lewend en heilig is en vir God aanneemlik. Dit is julle sinvolle godsdiens. Verlede week het ons as gemeente saam met die koning aan tafel aangesit. En toe het ons juis in die lig van die verhaal van Dawid en Mefiboset 2 Samuel 9 geleer, God se troue liefde aan Dawid bring hom daartoe om eintlik iemand wat sy vyand moet wees, lief te hê. Om Mefiboset sy vriend te maak, wat letterlik van Dawid se tafel kan kom afeet. Ook ons het aan koning Christus se tafel aangesit, en ons kon sy volmaakte liefde aan ons in herinnering roep, in die tekens van die brood en die wyn wat ons met ons eie oë kon sien en ons kon glo. Maar ons saam wees om die tafel van die koning bind ons ook aan mekaar. Dis hoekom ons koning ons by 'n tafel uitbring, elkeen van ons. En dan echo ons koning se woorde, daai belangrike woorde wat hy die aand toe hy vir die heel eerste keer die nagmaal ingestel het, toe hy vir ons die groot opdrag gegee het, ek gee julle 'n nuwe gebod, julle moet mekaar lief hê, net soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Dit is hoe almal sal weet dat julle my disippels is, as julle liefde teenoor mekaar het. Die enigste liefde, goed genoeg in ontdekkersgemeente, is dieselfde liefde wat God in Christus vir ons het. Sjoe! Hierdie is nie goedkoop liefde nie. Hierdie is nie maklik nie. God het ons klompie vir mekaar gegee, sodat ons vir mekaar moet lief wees, met dieselfde liefde wat ons van hom in Christus ontvang. Ons moet mekaar kan bemoedig, ons moet mekaar kan leer, ons moet mekaar onderskraag, ons moet mekaar se laste help dra, soms moet ons kwaai wees mekaar, juis omdat ons lief is vir mekaar. En nou weet ons, as ons mekaar vanmôre in die oë moet kyk, my broer, my suster, moet ons eerlik sê, ons het mekaar nie altyd so lief nie. Ons skiet soms so ver tekort in hierdie liefde. En tog verwag ons koning van elkeen van ons, dat ons mekaar moet lief hê, met dieselfde liefde, as wat hy ons lief het. Nou kan ons vra, hoe gaan ons dit regkry? Hoe gaan ons dit regkry? Want om vir mekaar lief te wees, is makliker gesê, as gedaan. Ons kan net vir mekaar lief wees, as ons elkeen opnuut besef, hoe lief God vir elkeen van ons is. Want sien dan, net soos in die geval van Dawid, dan word God se liefde vir my die dryfkrag agter in die eerste plek my liefde vir God. En dan in die tweede plek word dit ook die dryfkrag in ons liefde vir mekaar. Paulus se brief aan die gelowiges in Rome is volgens, soos julle nou al by die tyd weet, volgens my die mooiste brief wat ooit deur die ink van 'n pen kon vloei. In die eerste 11 hoofstukke van hierdie brief beskryf hy ons die ware Christelike geloof. Hy begrond dit vanuit die Ou Testament en hy gee vir ons daardie sekerheid. Daar is vrede tussen ons en God. Daar's geen oordeel nie. En al hoe ek daaraan deel kry, is deur 'n ware geloof
in Jesus Christus en sy afgehandelde werk aan die kruis. Ja, waar die apostel in die eerste 11 hoofstukke die evangelie mooi vir ons uitgelê het, waar hy vir ons mooi neergepen het wat hy as deurwinterde apostel glo, kom hy hier in hoofstuk 12 by die praktiese gedeelte van sy brief uit. As ek glo dat God in Jesus Christus my vir ewig lief het, moet ek by 'n punt kom in hierdie lewe wat ek nou vir myself moet sê, maar nou so wat? Wat moet dit nou in my lewe verander? Hoe raak God se liefde in Christus vir my nou? Hoe raak dit my eet, my slaap, my drink, my alles? Want sien, geloof in Christus raak my hele lewe. My doen en my late verkondig sonder woorde wie die koning is, aan wie se tafel ek gereeld kan gaan aansit. Kom ons dink ons bietjie in 'n Rome van destyds. As 'n hoofstad van die bekende, of as 'n hoofstad van die hele bekende wêreld van destyds, het daar letterlik mense van alle kulture na hierdie wêreldstad toe gestroom. Hulle het daar langs mekaar gebly, hulle het daar met mekaar gepraat, besigheid gedoen, en natuurlik het elkeen ook nog sy eie afgod ook saamgebring. Net soos vandag, 'n multikulturele samelewing. Ek sien dit altyd die beste as ek familie moet gaan haal op die lughawe, en jy kyk so na al die mense, dan sien jy nou letterlik, ek sê altyd ligerish all sorts. Jy sien nou almal en alles, van alle kleure en geure, en jy kan soms sien, hier kom 'n moslim uitgestap, hier kom daai ou uitgestap. Ek kan my altyd verkyk so aan die mense, en so kan ons, as ons na die gelowiges, of na die stad Rome gekyk het, kan 'n mens letterlik sien die mens in al sy verskeidenheid. Elkeen het sy eie geloof gehad, hy het sy eie opinie gehad, hy het sy eie manier van dinge doen gehad. Maar die een ding wat almal gemeen gehad het, die God of die afgod in sy hart, was vir almal gou duidelik om raak te sien. Want sien, die God in my hart bepaal my praat, my doen en my late, en later is dit maklik vir almal om te sien wie God in my hart en in my lewe is. As Paulus by gelowiges pleit dat hulle lewens 'n dankoffer aan God moet wees, sê hy vir hulle: broers, op grond van die barmhartigheid van God, roep ek julle dus nou op, om julle liggame beskikbaar te stel as 'n offer, wat lewend en heilig is, en vir God aanneemlik is. Dit is julle sinvolle godsdiens. Let op waar die apostel begin. Broers, op grond van die barmhartigheid van God. Hy het die woordjie barmhartigheid in die 83 vertaling, word dit met die woordjie ontferminge, op grond van God se groot ontferminge, word dit vertaal. En dit bring ons by ons daar die gedagte tuis van 'n koning wat sy vyand lief het. Hy ontferm hom oor sy vyand, terwyl hy weet, sy vyand kan hom niks teruggee nie. Maar hy ontferm hom oor hom, en hy sê vir hom: kom sit aan my tafel, en ek gaan jou my beste vriend maak. Onthou julle laasweek se gedeelte? Dawid en Mefiboset. God het hom oor elkeen van ons ontferm in Christus. En die hele Bybel, van Genesis tot Openbaring, is 'n beskrywing van hoe God hom in Christus ontferm oor die sondaar mens. Want wat het God gedryf om vir Abraham vanuit 'n goddelose land, tussen vreemde afgode, uit te roep, en om hom aan Abraham te verbind met 'n belofte? Wat het God gedryf om met Dawid, ja, bo al sy broers wat ouer as hy was, 'n ewige verbond te sluit? Wat het God gedryf om tussen al die fariseërs en skrifgeleerdes, 'n yweraar soos Paulus, wat mense doodgemaak het omdat hulle in Jesus glo,
om hom te kies en met hom 'n ontmoeting te reël op die pad na Damaskus. Net sy hart vol ontferming en liefde. Dieselfde hart waarmee hy hom oor ons elkeen ontferm. Hy sê met hierdie woordjie barmhartigheid en ontferming wil die Gees ons ook terugvat na die oomblik toe God hom oor elkeen van ons ontferm het. Ons word teruggevat na die kruis, na God se alles gee offer vir elkeen van ons, God se barmhartigheid, sy liefde, word die duidelikste gesien in ons Here Jesus Christus wat leef. Hy wat die weg, die waarheid en die lewe is vir wie ons kan navolg. Waar moet ons begin om mekaar lief te hê en mekaar te begin dien met die gawes wat God ons gegee het, sodat God in hierdie gemeente groot gemaak kan word? By Christus. By die kruis. Ja, hierdie een wat my al so diep teleurgestel het. Daardie een wat my al so kwaad gemaak het. Hierdie een met wie ek kort vassit omdat ek 'n anderste opinie as hy het. Daardie een wat al vir my gejok het. Ons elkeen is net deel van Christus se gemeente, kan deel hê aan die koning se tafel op grond van sy ontfermende liefde aan elkeen van ons by die kruis. Ons is nie sondeloses nie. Ons is verlostes in Christus. Die een belangrike feit wat ons almal saambind, is dat ons sondeskuld bring ons uit by die kruis, by die gebreekte liggaam en die bloed wat gevloei het by Christus. En wie julle, my broers en my susters, as ons eers so na mekaar kyk, dan kyk ons totaal anders na mekaar. Om die een wat my so seer maak by die kruis te ontmoet, om daar een wat so hoogmoedig is en my altyd vanuit die hoogte behandel, by die kruis te ontmoet. En al wat geld by die kruis, is God se barmhartigheid in Christus. Daar is geen maar by die kruis. Daar's geen maars by die kruis nie. Maak nie saak wat die ander persoon gedoen het, wie hy is, watter taal, volk of kleur hy is nie. Daar's geen maars nie. Want daar staan ons elkeen in die groot waarheid. Hier het my koning hom oor my ontferm. Vir jou, vir elkeen van ons. En waar ek sukkel om lief te hê, waar ek sukkel om te vergewe, waar ek sukkel om 'n las te help dra, waar ek altyd vinnig is om vinger te wys, is dit nie miskien omdat ek nog net nooit met 'n leë hart by die kruis opgedaag het nie. Daar iewers dalk nog net te veel van myself in myself is. Hy wat wel met 'n leë hart by die kruis opdaag, wat God se stem hoor, in Christus is jy vrygespreek. Ja, vir hom is dit moontlik om homself beskikbaar te stel as 'n offer wat lewend en heilig is en wat vir God aanneemlik is. Die gedagte van 'n offer vat ons onmiddellik terug na die Ou Testament waar 'n diereoffer geoffer is as 'n simbool van 'n gelowige se selfoorgawe aan die Here. Nou, alhoewel God in die Ou Testament streng voorskrifte vir die bring van offers voorgeskryf het, het dit nooit vir God gegaan
oor die uiterlike simboliek of oor die offer self nie. Baie Israeliete het gedink, as ek my offer streng volgens voorskrif vir die Here gee, kon ek daarvan wegstap en ek kon liefdeloos teenoor my naaste optree. Ek kon hulle self verontreg het. Dit was een van die groot redes hoekom God sy volk in ballingskap weggevoer het. Hulle kon wegstap van 'n offer en onreg pleeg. Liefdeloos wees. Maar dit is 'n valse godsdiens. So 'n godsdiens maak nie sin nie. Dit maak tog net sin dat wat God in elke offer gesoek het, was die hart van elke gelowige. Daarom sê hy by monde van die profeet Hosea, ek verwag troue liefde, nie offers nie. Kennis van God eerder as brandoffers. Daarom kan Paulus ook die ware godsdiens, die navolging wat vir Jesus sin maak en wat elke gelowige moet beoefen, beskryf met die woorde, stel julle liggame beskikbaar as 'n offer. 'n Offer. Vra iets. Dit maak seer. Hier word nie gevra, maar sal die mense nog van my hou? Gaan ek nie te veel geld verloor nie? Is dit alweer ek wat die minste moet wees nie? Of hierdie ou dan nou regtig te ver gegaan, hierdie keer kan ek nie vergewe nie. Nee. Net Here, uit dankbaarheid uit, vir u offer aan die kruis in my plek, offer ek my hart, my hele hart. Jy sien, om te offer vra nie dat ek my beste en my meeste aan die Here gee nie. Dit beteken dat ek my alles vir my Here gee. My alles as dankoffer aan God. Want hy het dan alles vir my gegee. Wanneer ons vir God 'n offer bring, of dit van my geld is, of dit van my tyd is, of dit van my gawe is, kyk hy nooit na my hande of my voete wat kom gee nie. Hy kyk altyd, maar altyd na my hart. Dink maar aan daardie arm weduwee. Daar op die tempel, by die offergawe kus, toe Jesus opgemerk het, amen, amen, ek sê vir julle dat hierdie weduwee wat brandarm is, meer ingegooi het as almal wat geld in die offergawe kus gegooi het. Jesus leer ons, hy kyk altyd eerste na ons harte. Ons harte, en wie hy reeds sy gees uitgestort het. Nie net om hier te kom woon nie, maar om juis God se liefde, sy onbeskryflike liefde in Christus op ons harte te kom ingraveer, sodat ek soos Paulus kan sê, maar dis hierdie liefde wat my dwing, wat my dring om ook lief te hê. Dit maak 'n vuur in my brand. Die eerste offer waarvan die Bybel vertel, die van Kain en Abel, getuig al hiervan. Albei het offers gebring. Albei het dit heel moontlik streng volgens voorskrif gebring. En net Abel se offer was vir God aanneemlik. Wat sien? Net Abel se offer is gebring deur 'n ware, opregte geloof, gevul met 'n liefde vir God, aangevuur met 'n liefde vir die lewendige God. Waar die hart van 'n mens aan God geoffer word, daar volg jou hele lewe. Dis hoekom Paulus hier sê, ons moet met ons liggame, letterlik van my kroentjie tot my toentjie. Wie Hendrik is in hierdie lyfie. En dit sluit alles in. My hele liggaam. Alles wat hy is en wat besit, moet volg. My lewe word 'n lewende offer wat vir God aanneemlik is. En daarom moet so 'n offer ook 'n heilige offer wees.
En dit beteken weer dat ek elke hoek en kantjie daarvan op sy sit vir God se gebruik alleenlik. Want ons behoort tog nie aan onsself nie. Ons behoort aan Christus en Christus aan God. So word my hart en liggaam 'n geestelike huis, 'n tempel van die Heilige Gees, wat God loof en prys deur sy liefde sonder teestribbeling uit te leef. In die praktyk beteken dit dat ons liefde teenoor mekaar opreg moet wees. Hy skryf dit elders in die Romeinebrief. Die liefde moet opreg wees. Opregte liefde kyk nie met hoe min ek kan wegkom nie. Opregte liefde kyk nooit eers wat kry ek uit die deal uit voordat ek lief het nie. Opregte liefde misbruik nie, gebruik nie. Opregte liefde van die lang lys van 10 goeie redes hoekom ek nie nou kan lief hê nie, en ek gooi dit in die asblik. Opregte liefde maak heel. Dit bou op. Dit maak Christus en sy koninkryk 'n werklikheid in mense se harte en lewens waar dit dalk nog nooit 'n werklikheid was nie. In eie krag? Onmoontlik. Ons kan nie. Deur die krag van die Gees word dit moontlik. Want waar die Gees werk, laat hy my nie dink en laat hy my nie kyk. Ja, hy kom en hy vernuwe my manier van dink en kyk. En dis wanneer ek doelbewuste besluite kan maak. Want liefde is nie net 'n warm gevoel nie. Liefde is ook 'n wilsbesluit wat ek maak. Somstyds steen my grein in alles wat ek nie wil doen nie. Juist dit doen ek, omdat die Gees my dryf. Ander kere bring die Gees my daartoe om 'n besluit te maak, selfs lynreg teen die wêreld in. Want kom ons sê dit eerlik, die stroom in die wêreld stroom nie na God en na Christus toe nie. Dit stroom weg van God en van Christus af. En daarom gaan die liefde vra dat ek soms besluite moet maak wat my nie gewild gaan maak nie. Maar wat ek weet, dit maak my hart, of die hart van my koning bly. Die koning aan wie se tafel ek gereeld kan kom aansit met vrymoedigheid. Broer, suster, God se volmaakte liefde in Christus, wat ons verlede week hier aan die koning se tafel kon vier en kon oordink, ons kon daarop infokus, die gebreekte liggaam, die bloed wat gevloei het. Waar bring dit jou vanoggend? Miskien moet dominee Hendrik bely vanmôre, daar is tye wat ek julle nie lief het, soos wat my Here wil hê ek julle moet lief hê nie. Maar kan jy eerlik sê, het jou dominee altyd lief soos het jy hom moet lief hê? Kan ons mekaar in die oë kyk en sê, maar weet, ek het jou lief, my broer, my suster, met 'n liefde, soos wat Christus vir my lief het. Want jy sien die oomblik wanneer dit gebeur, kan ons mekaar omhels. En dan word ons oë sagter. Kry dit meer deernis. Ons woorde, met die manier hoe ons met mekaar praat en oor mekaar praat, verander alles. Omdat my hart gedryf word deur God se oneindige liefde vir my in Christus. Of is dit dalk 'n prys wat God van elkeen van ons vra, of van ons vra, wat dalk net te veel is, dat daar nog te veel van myself en myself is, sodat ek nie my hart kan offer nie. Of sukkel ek omdat ek te veel in eie krag probeer om 'n godsdienstige lewe te lei soos die Fariseërs van ouds.
Ek weet presies wat verkeerd is. Maar ek ken nie God se grenslose liefde in Christus in my hart nie. Nee, in eie krag kan ons dit nooit reg kry nie. Maar bidden deur die krag van die Gees kan God se liefde in Christus ook in elkeen van ons se harte groei. Soos 'n vrug, Galasiërs 5, soos 'n vrug wat groei. En dis daar waar die Gees my gewillig maak, maar ook bekwaam maak, om hierdie liefde na buite toe uit te leef, beginnende in die gemeenskap van die gelowiges. En wanneer dit gebeur, dan doen ek wat vir God aanneemlik en volmaak is. En wie as die Gees hierdie hart kan vernuwe, dan kan hy dit ook doen met my vyand, met jou, met elkeen. En daarvoor kan ons bid, op ons knieë. Kan ons weer lief hê, kan ons weer omgee, kan ons weer bid en weer vergewe en weer nog 'n myl saam stap. Broer, suster, deur die geloof vat God ons vandag terug, net soos laasweek, weer terug na Christus, die gekruisigde. Die hoogtepunt van God se ontfermende genade en barmhartigheid aan elkeen van ons. Hy verseker ons van sy alles gee liefde aan elkeen van ons, wat tot in ewigheid nooit sal verander nie. Juist sodat hierdie liefdesoffer van hom die dryfkrag kan word deur sy Gees in hierdie eie hart van elkeen van ons. God vra nie ons goed nie. Hy vra nie eens die beste van ons goed nie. Hy vra ons harte. Ontdekkers, hoor mooi, hy soek nie ons goed nie. Hy soek ons harte. Die vraag is net, is ek bereid om met 'n volle oorgawe dit vir God te offer? Of is daar nog te veel dinge wat ek wil terughou? Ons koning by wie se tafel ons verlede week kon aansit, doen deur sy woord 'n ernstige beroep op elkeen van ons. Broer, suster, op grond van die barmhartigheid van God roep ek julle dus nou op om julle liggame beskikbaar te stel as 'n offer wat lewend en heilig is en vir God aanneemlik. Amen. Kom ons doen 'n gebed saam. Onse Vader wat in die hemel is, as u woord soos 'n tweesnydende swaard diep insny tot in ons harte, dan moet ons ons eie liefdeloosheid bely. En ons het nie lief soos wat Jesus ons lief het nie. Ons liefde is so voorwaardelik. Ons liefde het soveel verskonings. Ons liefde soek altyd ons eie belang. Here, meeste van die tyd is ons eintlik maar liefdeloos. Vader, hier sit ons in u midde en ons weet, dis net in Jesus naam. Hy wat ons eerste lief gehad het, hy wat ons volmaak lief het en wat nooit gaan opgee op een van ons nie. Hy wat reeds die offer betaal het
sodat ons werklik u kinders kan wees, en ons is dit. Wil u self deur u Gees kom, en ons klipharte kom verwyder. Wil u self aan ons 'n hart van vlees gee, wat vrug dra wat pas by die ware bekering, wat werklik kan lief hê. In die eerste plek vir u met alles in ons, maar dan ook vir mekaar. Ja, kom deur u Gees, lei ons hierin. Wys ook ons eie liefdeloosheid aan ons uit. Veral waar ons vir mekaar sulke mooi verskonings kan aanbied. Ja, wys dit aan ons uit, sodat u alleen hier, in hierdie gemeente geëer en gedien kan word, maar sodat u liefde ook aantrekkingskrag kan hê. Hulle wat so smag na hierdie liefde. Here, dankie. Dankie dat ons hierdie dinge van u kan vra en kan bid. In die naam van ons Here, Jesus Christus. Amen.